que tú sacai en el entonces sí, para tu soporte, te recibes al paisa y pejan para el cais. En el cais, que tiene buena risa, su paisa es un país que pejan, paisa y pejan. No, en dagen nos paut, we paisa y para la toekomst, dat ons wijsheid voor de toekomst ook moet hebben. En ik ga voor jou lees uit Spreuken 24 vers 14. En hij sê daar so die volgende, Spreuken 24 vers 14. Erken dat die wijsheid so is vir jou siel. As jy dit vind, dan is daar een toekomst en jou hoop sal nie verijdel word nie. Tot zover. Nou, as jy dit nog nie achtergekom het nie, leef ons vandag in een tyd waar die land, die wereld en al die dinge maar baie teen mekaar is. Het jy dit al achtergekom? En ek het nou die dag gelees, dat hulle sê daar so, was in die Koran, dat hulle sê dat die verbruikersvertroue die laagste is, sedert 1994. Nou, die probleem met dit is, ons sit met een populistische retoriek, soetsappige beloftes, en fundamenteel, idealisme en gevaarlike regste ideologie wat veroorsaak dat ons in hierdie toestand vandag sit. En dit maak dat hierdie wêreld 'n onveilige plek is en het skep mooi 'n toekoms van chaos, vrees en onsekerheid. En gister toe moes ons rij om my dochterkie te vat na hockeywedstryd toe. En soos wat ons rij, praat ek in my rustkamer. En in die gesprek kom ons al hoe meer achter dat wat ons praat is negativiteit. Negativiteit omtrent die land, negativiteit om die omgewing en. Wat jy sien die probleem is, dat ons juist in moeilike tye soos die wysheid nodig het. Maar ongelukkig, wanneer ons wysheid soek vir hierdie tye, soek ons het op buite faktore. Ons soek het by mense wat mooi beloftes maak, ons soek het by mense wat ons dink slimmer, ons soek het by omstandighede wat buite, daar buite is, en ons soek, en ons het so graag een hoop, dat daar een ruiter op een wit perd sal kom, en ons sal kom red vanuit hierdie moeilike omstandighede, dat daar iemand sal opstaan en die regte woorde en klanke sal maak, so dat ons om kan volg. Ons gaan soek filosofie by buitenfaktore, by universiteite en by al die instellings en by die mooie organisaties, so dat ons die regte goed klokke op ons oore kan hoor, so dat ons in vrede gestel kan. Maar die probleem, ons sal dit nooit daar kry. Want jy sien, ons moet daar binnen toe kyk vir wysheid. Ons moet ophou soek daar na buite toe en juist na binnen toe kyk waar daar God in ons lewens is en vir ons die regte wysheid sal gee. Om alles net te veroordeel of net uit bloot 'n negatiewe of het negatieve impak of uit vrees besluit het waar plaas ons op een plek waar ons in die moeilikheid gaan wees. En dit is die probleem met ons vandag. Ons
Maak impulsiewe besluite juis uit vrees en negativiteit in ons lewens. En dan gebeur daar dinge in ons lewens en ons kan nie verstaan hoekom dit so die mekaar is nie en hoekom ek so emosioneel rondom hierdie hele saak is nie, is juis want ons doen dit uit van so oogpunt uit. Soms, hoor nou mooi, soms wys ons praat meer oor wie ons is as die wêreld waarin ons hoor. Want partykeer is ons so ingestel oor die faktore, hoor nou mooi, nie van binnen nie, maar die faktore van buiten, wat my so beïnvloed, dat my hele gesprek voer, en my hele hoop, en my hele geloof, so gesetel is, nie van binnen nie, maar van buiten. En dit beïnvloed my hele praat. En wat sê die Bybel? Lewe en dood is in die mag van die tong. So nou, laat ons buite faktore ons beïnvloed, ons laat ander mense ons beïnvloed, ons laat lewens ons beïnvloed, ons laat al die goed ons beïnvloed, terwyl en ons begin dit te praat en wat, as ons dit begin te praat, wat gebeur met ons, ons begin dit te glo. En ons glo al hierdie goed oor ons lewens en die toestand in die land en ons kan so aanhou. Ons het nooit gegaan en gaan luister na die woord wat van binne in ons lewens het. Daardie beloftes wat God oor ons lewens gespreek het, daardie goed wat hy oor ons gebring het, daardie lewe wat hy in ons lewens ingeplant het, praat ons nie, want ons wil meer realiteit maak van wat buite is wat van binne is. En nou wonder jy, hoekom leef jy so ongebalanseerde lewe? Dit beteken nie, hoor nou mooi, dat daar nie negativiteit rondom ons is. Dit beteken nie dat die land nie in ons is. Dit beteken nie dat daar gevaar op vat kan kom. Dis wat dit nie sê. Maar wat dit wel sê is, hoe leef ek as 'n kind van God, as 'n geroepene, as 'n persoon wat die lewe in ons laat juis met wysheid in so 'n situasie? Want dit is juis hoe ek en jy leef, dit is juis hoe ons hierdie situasies hanteer wat gemaak het ons die wysheid leef na buite toe wat ander mense van raak sien. Nou kom Spreuke en hy leer vir ons om juis die toekoms te soek. Ons het weer daar beneden daar achter opgesit. Ons is toekomsgerigte mense. Wat is dit wat ek kan soek? Wat is dit? Want hy sê ons moet juis hierdie toekoms soek en die wysheid by God. Hoe soek ons die toekoms? Want hy sê daar vir jy se Spreuke, soek dit so dat jy dit kan vind. Want as jy nie die regte toekoms gaan soek nie, gaan jou hele wêreldjie wat jy gebou het en probeer bou in mekaar in tuin. Want die toekoms, as dit nie in God gesetel is nie, as dit nie in sy toekomsplan is nie,
Als dit net maar is soos wat ons nou maar aanploeter hier in Suid-Afrika en in die wêreld en in die omstandighede waar jy jouself bevind, gaan jou hele wêreldjie in mekaar trek. Die soeke is nie na inligting nie. Want as ons wysheid soek na inligting, as kon ons net sowel die al die kennis by mekaar gekry het en dit wat ons beïnvloed het. Wysheid is juis om in te gee met God. Dit is die toekoms. Wat beteken dit? Dit beteken dat my hele lewe en alles rondom my so ingeweef sal word met God se plan, met God se lewe, met God se uitspraak oor my lewe. Dat wat ook al oor my pad kom, wat ook al wat mense oor my sê, wat ook al my omstandighede mag wees, dit my nie sal beïnvloed nie, want daar sal elke dag 'n nuwe begin wees, omdat my lewe so ingeskakel is by God. Die probleem is, ons het die woorde daarvoor, maar ons het nie die lewe daarvoor. Ons as kerk baad dit, ons sing dit, Heer, help my dat ek die regte besluite sal neem, sodat ek naby aan U kan wees. Ons sing dit, maar ons leef dit. En dit beteken nie dat jy in retoriek sal vastgevaar word in hierdie betekenis van dat ek soveel Bybel sal lees en soveel gaan bid. Dis nie wat dit beteken nie, want dan verval jy maar net in 'n godsdienst. Dis wat ons dink om daarby aan God te wees, dat ek hier gaan Bybel lees en bid en vir almal vertel dis wat ek doen. Bring jy nie naby aan God nie. Jou naby aan God te bring, is om werkelijk waar in verhouding met hom te staan, dat wanneer jy dan een uur wil Bybel lees en bid, dit sal voortvloei vanuit dit in, en nie omdat jy in God sien vastgeval is nie. Dis die probleem wat ons het met ons verhouding met God. Ons is meer godsdienst gefokus, as wat ons werkelijk waar verhouding gefokus. En God loop ons om juist in die wysheid te vind, omdat ons in verhouding met hom is, want dit is waar wysheid is. Want uit die verhouding uit sal hy vir ons lei, uit die verhouding uit sal hy ons antwoord, uit die verhouding uit sal hy vir ons die lewe gee, uit die verhouding uit sal ons die oorwinnings kry, waar ons dit nodig het. Dit is wat nagmaal vir ons vertel. Nagmaal vertel vir ons dat daar 'n nuwe begin vir my en vir jou geskep is, so dat ons altyd in hierdie nuwe begin uit verhouding sal, in die verhouding sal uitleef. En nog iets wat nagmaal vertel, wat nou maar uit baie mooi aansluit by die lente gevoel wat ons het, is dat nagmaal vertel nie net 'n nuwe begin, maar nagmaal vertel ook 'n toekoms. Want Jesus sê vir sy disippels, soos wat ek vandag sal met julle hierdie avondmaal saamgebring, so sal ons eendag in die hemel saam sit aan die tafel en dit saam as oorwinning dit gebruik. Gaan lees jy op die so wysheid is om te soek en te vind. En al plek waar jy dit gaan vind, is in die Here. Niks anders nie. Niks meer nie, niks minder nie. Maar dit beteken, om weer aan te sluit by die verlede week se preek, om die Here te vind, moet jy eers deur die pad van die kruis kom, om by hom uit te kom. Daar sal baie keer vir ons hierdie eenvoudige boodskap wil ons omseil en ons wil die Here vind op baie ander plekke,
Und es wurde irgendwie ein guter Ball an und mit Liegen. Aber Jesus hat gesehen, die innerste Weg ist die Rose. Und als uns wirklich war, eine weise Person will wees, in die Samenleben von die Mekarigkeit und von Problemen und Angst, mit uns nicht Jesus kommt. Maar weet jylle wat? En daarmee wil ek afsluit. Weet jylle wat was die verskil tussen die kerk en die vroeë eeuw, net na Jesus gekruisig was? Daar by Paulus hulle sy tyd. En vandag is hulle het geleef as toekomstgerigte met al die vrees en al die probleme, want hulle was weer gepersecuted, was hy persecuted in Afrikaans, vervolg. Maar hulle het aangehou, maar hulle kon nie stil bly. Maar die story van die sessie. En ons as kerk word geroep, om juist in hierdie wêreld, van vervolging, van die mekaarheid, van vrees, van al die dinge, die story van Jesus. So ek nooi jou vandag waar ons nagmaal gaan gebruik. Ons werklik waar nagmaal te gebruik om te sê, Here, ek is deel van die liggaam. Ek is deel van die familie wat Jesus se bloed wat gestort is en sy liggaam wat gebreek is, maak my deel. En ek wil dit leef. En maak nie saak hoe die mekaar in die wêreld is nie. Is daar belofte wat hy nagelaat het. Juist omdat hy bloed gesiefloe is. En sy liggaam gebreek is. Is daar vir my in toekomst. Heere, baie dankie dat ons as 'n familie vandag nagmaal kon vier. Het vertel die story van 'n nuwe begin deur die kruis. Dankie Heere dat ons vandag kan bely en sê ek is deel daarvan omdat Jesus Christus vir my sonde is. Vir my tekortkominge gesterf het. Iets wat ek nie in mag was om te kon doen nie. Die prijs kon betaal nie. Het ek gekom om die prijs te betaal so dat ek vandag kan lewe. So dat ek 'n toekoms kan hê. So dat ek sonder vrees in 'n vrees wêreld kan leef, omdat Jesus Christus die antwoord is. En ek dank jou vir. Amen.